Ons lees die oordeenking vir die 4de Maart uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vir oggend is Ek is. Ons teksvers kom uit Genesis 28 vers 13 wat sê: Toe kom staan die Here by Jakob en sê: Ek is die Here, die God van jou voorvader Abraham, die God van Isak. Ek sal die grond waarop jy lê vir jou en jou nageslag gee. Jakob het homself op 'n eensame plek in sy lewe bevind toe hy in die veld op 'n klip aan die slaap geraak het. Hy was alleen, op vlug, weg van sy verlede en op pad na 'n onbekende en onseker toekoms. Hy was rigtingloos en kwesbaar en totaal alleen. En toe kom die lewende God Jakob soek, nog voordat hy hom gesoek het. God stel homself aan Jakob voor as Ek is. Met hierdie woorde wou hy aan Jakob, wat hom op daardie stadium nog nie as vriend erken het nie, sê dat hy ewig is. Hy is nie 'n mooi weersvriend nie. Hy's 'n saamstapper. Iemand wat elke dag sy aan sy met hom deur sy lewe sal loop. Die altyd teenwoordige. Hy bevestig dit met die woorde: Ek is met jou en ek sal jou bewaar oral waar jy heen gaan. Aldus die 3353 vertaling. Ek is was die God van Jakob se oupa Abraham en van sy pa Isak. En hy beloof sy sorg aan Jakob en sy nageslag. Dieselfde God het aan Dawid beloof dat hy hom en sy nageslag sal seën en hulle nooit sal verlaat nie. Hy, die getroue, se belofte staan vandag nog vas. Jesus se trooswoorde aan sy disippels met sy hemelvaart geld ook vir ons. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Amen. Aldus Matteus 28 vers 20 uit die 3353 vertaling. Dankie dat U die ewige Ek is. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.